Goeiemôre, is amper 9:00 en hoop jy kan lekker saam met ons vanoggend. Weer 'n lekker vol program wat ons het vanoggend lekker saam. My vanoggend kuier ek saam met Marinda van As van Gouris Cluster BAC Reserve kortliks GSPR organisasie wat reuse verskil maak op bewaringsveld tog skole en gemeenskap reg oor die streek. By my in die ateljee is vandag is Marinda van As. So ek ken Marinda al van donkie jare af. Laaste 16 jaar. Ja, en iemand wat diep spore in die omgewingsbewusmaking tog en gemeenskapsprojekte gedaan. Marinda, wees welkom by ons. Hak my tong volgens langs my. Al die groot woorde wat jy moet sê. Kom ons begin by die begin. Hoe lank is jy al betrokke by GSPR? Weet jy wat, Wilmer, ek het in 2018 het ek as administrateur by GCPR begin werk en jy weet maar soos wat jy langer werk by 'n organisasie kry jy meer hoede wat jy dra en ek het 'n bietjie by research gehelp en natuurlik ons befondsers wil verslae hê, daarmee het ek ook gehelp, maar huidiglik is my ander been waarop ek staan, omgewingsbewusmaking by kleuterskole, laerskole, hoërskole en dan werk ons ook met die jeug tot en met 35 jaar. Dus klomp skole wat julle doen? Ja, yes. Ons werk van Slangrivier af tot in Mosselbaai uiteindelik. Yes. Wat behels julle werk vandag? Weet jy wat, soos ek gesê het, ons werk gaan uit 'n paar bene waarop ons staan, hè. So die een projek is ekologiese gange, ek gaan net 'n bietjie meer oor die projekte uitbrei, en dan ekosisteemrehabilitasie, kleinveeboer ondersteuning, omgewingsbewusmaking en jeugbemagtiging. Wat se hoofprojekte in die GSPR was jy by betrokke? Okay, ek gaan so 'n bietjie meer uitbrei. Ekologiese gange is 'n projek wat van 2018 afgeloods is, waar daar in Herbertstyle kontak gemaak is met die boere en gevra is dat 'n gedeelte van 'n plaas beskikbaar of onbewerk bly sodat die natuurlike plante groei, natuurlike diere, insekte, voëls daar kan bly. Dit vorm 'n gang van die een plaas na die ander plaas toe, sodat diere vrylik daar kan beweeg. Ons het ook kameras wat op party van die plase is, en ons kry terugvoering van die landskapkoördineerders. Gereeld kry ons foto's van watter tipe diere daar beweeg. En dan die volgende een is 'n ekologiese rehabilitasie. Dit is meer in Riversdalse omgewing waar ons kontrakte teken met sekere boere en dan word daar rehabilitasie op hulle plase gedoen en dan voorsien ons ook na die tyd 'n jaar later, 2, 3, 4 jaar later voorsien ons ook dienste om te help sodat daar waar reeds skoon gemaak is en die black wattle uitgehaal is, dat dit skoon bly. Die volgende enetjie is die klein veeboer ondersteuning. Daar is baie plaaslike boere in die Riversdale omgewing wat nie alles klein plaasboere, meestal minder bevoorregtes wat ons wil leiding gee. So daar's werkswinkels wat aangebied word, daar is ondersteuning wat aangebied word, het sy dit nou in die veeboerbedryf is om hulle te leer hoe om reg te boer of andersins gewasse. Daar is 'n groep dames in Slangrivier wat groenteboere is. Ons voorsien JoJo tanks, saailinge, en dan natuurlik met die back and closure het ons ook die veeboere bygestaan. So jy was baie betrokke by die back and closure ook gewees. Ons het Simtandile Ponte, hy is ons persoon wat saam met die veeboere werk en hy het van ons kant af het ons hulle ook ondersteun. Okay. En dan omgewingsbewusmaking is eintlik my baba. Ons doen omgewingsbewusmaking by skole, van kleuterskool tot hoërskool. En dan ook saam met die skoolkinders plant ons baie bome, plante, en dan die laaste een is die jeugbemagtiging. En Leila is in beheer van die jeugbemagtiging.
Ons probeer leerders wat klaargemaak het met hoërskool tot en met 35, nader kry. Ons probeer hulle in situasies sit waar hulle werkswinkels kan bywoon, vir loodgieter, ons het eendag gehad, noodhulpkursusse, omdat baie van die gemeenskap mense arm is en nie regtig geld het om hulle kinders te stuur om te gaan studeer nie, poog ons daarin om hulle bietjie meer kennis te gee en Leila doen 'n baie goeie werk daarmee. So julle het 'n groot span eintlik. Ons het 'n groot span. Ons is op die huidige oomblik so 20 mense wat daar werk. Ons het redelik interne jeug wat van ons projekte betaal. So dit gee ons die geleentheid om daai nou vir 'n jaar of 6 maande te bemagtig dat hulle ook geld verdien en dan leer ons hulle meer oor wat GCBR doen. Yes. Kan jy ons kortliks verduidelik? Nee, was 'n verkeerde vraag. Sien ek sit met 'n mooi vrou langs my, so ek is even kamer met al die vrae. Waar kom julle fondse vandaan? Die meeste fondse kom van oorsee af. Daar is in Europa trusts wat nou saamwerk in Afrika, maar ook in Noord-Amerika, Suid-Amerika. So ons kry al van 2018 af befondsing van die organisasies af. Maar dan moet ek ook sê kleiner fondse van die departemente af en dan werk ons ook nou saam met Hessequa munisipaliteit. Ons kry ook op 'n gereelde basis befondsing van hulle af. En wat dan gebeur is dat ek gaan nou 'n bietjie praat oor my projek. Ons gaan uit na skole toe en dan doen ons 'n needs analysis by die skole en van daar af kan ons bepaal wat by die skool gedoen moet word. Dit is nie altyd, omdat ons in die omgewing, ons organisasie die omgewing beskerm, doen ons baie by die skole, soos ons voorsien watertanks, is daar byvoorbeeld water moet aangelei word van 'n rivier af, help ons lê dit aan, ons sit 'n motor in, ons plant bome, plante, kruie, groentetuine. Maar dit is nie waar die grootste nood is nie. Die geboue is gewoonlik die probleem waar die kinders skool gaan. Omdat ons befondsing nie daarvoor aangewend kan word nie, gaan ek uit in die gemeenskap in en ek vra vir donasies. Ons het in 2024 het ons begin met Brakfontein Primêr wat buitekant vermaaklikheid is met organisasies. Ek wil nou nie name vanoggend noem nie want net of vergeet ek ene, maar die organisasies het byvoorbeeld gehelp om die geboue binne en buite te verf. Dit is vloere ingesluit, afskuur, verf, ceilings. Ons het nuwe watertanks voorsien. Die elektrisiteit is oorgedoen. Die loodgieter het gekom, hy het alles geherstel, toilette geherstel, krane geherstel. Ons het hulle groentetuin 3 keer groter gemaak as wat hulle is, want omdat hulle ook maar 'n plaasskool is, produseer hulle eie groente sodat hulle dit in hulle kombuis kan gebruik. En laas jaar het ons Goedgegeen primêr geallokeer. Dit is net buitekant Riverstal, ook 'n plaasskooltjie. Ons het die hele skool oorgedoen binne buite geverf, groentetuin opgegradeer, kruietuin, as gevolg van hulle wat vir amper 8 maande nie water gehad het nie, het ons 'n pomp by die rivier gesit en ons het 'n pyp aangelê na die skool toe en hulle kon weer hulle groentetuin en hulle kruietuin oordoen. Meeste van hulle plante was dood gewees, so ons het gegaan saam met Grootvadersbos van Heidelberg en ons het op Mandela Dag laas jaar gegaan en ons het die hele skool oorgedoen, plante geplant, ons maklik 500 plante en dan goed soos 200-300 saailinge en kruie. So as ons op 'n projek konsentreer, is dit groot. Alhoewel ons intussen nog ander skole ook bedien, kies ons 'n projek. Hierdie jaar is ons projek baie kleiner. Dit is 'n kleuterskool in Slangrivier. Ons het nou al gehelp met die opgradering. Munisipaliteit was so gaaf, hulle die heining opgesit. Daar's voorsiening gemaak van instansie in Riversdal wat verf gegee het vir ons. Ander donasies was matte en tapuite, tafeltjies, daai tipe van goed.
Want toe ons daar kom het ons besef, daar's nie eens 'n pot wat hulle kos in kan maak, die goed het gate in as gevolg van ouderdom. En daar was geen matte of tapuite, die kinders het op rou sement gesit, en ons het hulle gehelp, en ons het speelgoed gegee, ons is nou besig om hulle te help om die klimapparate ook op te gradeer, want wat gebeur het is, die heining wat was agterstikkend, en dan die mense oorgeklim, en hulle die kettinge gesteel van die swings af, en as hout lostrek, breek hulle dit af om vuur daarmee te maak. So ja, ons het nou al daai goedjies reg gemaak, en dan moet ons nou net nog die swings weer terugsit, en dan 'n bietjie verf voorsien om die paal en die goed mooi te verf. Dit is nou maar in 'n neutedop kortliks wat ons doen. So, hoe is hulle gesigte as julle daai soos die skole oordoen? Ou kinders Weet jy wat, seker anderste, ja. Wilmer, weet jy, ek voel, dis my passie lê by kinders, nee, en om, mens weet nie in wat omstandighede daai kinders groot word nie. Daai kinders, hoe kan ek sê, jy weet nie, het hulle kossies nie, waar bly hulle nie, en net om hulle te kan besoek, en te sien die dankbaarheid. Ek meen, die skole wat ons besoek, nee, die kinders kom aangehardloop en druk ons, want hulle weet, ons kom om hulle te help, om iets beter by die skole te doen. Die prinsipale en onderwysers is baie dankbaar. Ek meen, hulle vra nooit nie, ons gee, want ek voel nie, om 'n kind vandag, kom hy na die skool toe, maar die skool is 'n bouval. Wat 'n positiewe impak gaan 'n mens hê op daai kind se lewe? Ek dink dit is belangrik omdat nie een van ons weet wat die situasie is by hulle huise of in die gemeenskap nie. As 'n mens 'n klein veranderingkie kan maak, dink ek is dit super belangrik. Ja, net 'n glimlaggie. Ek sê mos jy moet net daai vlammetjie wat in hulle oë skyn, net weer helder laat brand. Want ek meen, wat sê hulle van die oë vertel wat in die siel aangaan, nê? Jy weet, en daar kan jy armoede sien en swaar kry, en ja, as 'n mens net vir hulle, al is dit 2 ure wat jy aan hulle afstaan om 'n verskil te maak, net te sien dat daar weer bietjie iets positief is, en om te sê, jy's lief vir hulle, want dit is waaroor dit gaan. Hulle is ook 'n bietjie liefde, ja. Ja, die medemens, jy moet jou medemens behandel soos wat jy behandel wil word, en ek meen, ons kinders is die toekoms, en om hulle op te kan ondersteun, en hulle 'n hupstoot te kan gee, om vorentoe te kan beweeg, positief. Ek meen, jy maak nou 'n verskil in 'n kleuterskoolkind se lewe, oor 3 jaar is hy in die laerskool, so dan werk jy weer met hom in die laerskool, en oor 10 jaar is hy in die hoërskool, en weet jy wat, jy stap 'n pad saam met hulle, jy stap 'n pad saam met hulle, en jy wys vir hulle, jy is nie net iemand wat daarna toe kom, en net groot praat en niks doen nie. Proof is in the pudding, dit is wat ek eintlik wil sê, is jy gaan soontoe, jy kyk wat jy kan doen, en dan maak jy 'n impak. So, wat 'n gesprek. So, ons gaan nou weer verder gesels saam met Marina van As, dis is 'n bietjie, so hulle sê, water breakfast, Marina praat baie hierso. So, hier is by News West, en op jy kan lekker saam met ons. Hier is ons gesels weer Marina van As van GICPR, maar werk was dit in Marina. Vertel ons meer oor julle skoleprojekte wat julle doen. Weet jy wat, ek het op die vorige vragie, het ek dit aangeraak, dat ons by die skole betrokke is, en wat ons doen aan die skole, maar, die omgewingsbewusmaking, so 2,5 jaar terug het ons besluit om meer by die skole betrokke te raak, in die sin van om die kinders te leer waaroor omgewingsbewusmaking gaan. En terwyl ons het vir hulle 'n presentation gedoen op PowerPoint en vir hulle presies verduidelik, maar ons het ook besef deur te doen met die hande en na uitreike te gaan om te gaan kyk presies hoe dit werk, is eintlik 'n baie beter manier om ons kinders die kennis te gee. Ons het nou wel by die hoërskole begin, maar ek het toe nou besef, later, jy weet, die hoërskoolkinders, dit sal beter wees as jy by die laerskool begin. En ons het toe begin met die laerskole, om 'n fondasie daar vas te lê oor hoekom dit belangrik is om na die omgewing te kyk, wat die omgewing jou bied,
en hoe as 'n kind of 'n leerder jy 'n verskil kan maak. En weet jy wat, ons het toe besef, maar ons moet nog kleiner gaan. En ons het toe by die kleuterskole begin. By die kleuterskole het ons speelgoedjies saam met hulle gedoen. Okay. Ons het hulle geleer van herwinning, wat verskriklik belangrik is as gevolg van die plastiek situasie reg oor die wêreld. Dit is nie net in Suid-Afrika nie, maar plastiek is 'n groot probleem. So speel het ons herwinningsprodukte gevat en ons het dan 'n aktiwiteit saam met hulle gedoen. Die graad R1, 2 en 3 het ons ook aktiwiteite mee gedoen, want dit is makliker om hulle te leer deur te doen met jou hande, die belangrikheid wat dit is om te herwin, die verskil wat jy maak in die omgewing. Erin werk saam met my op die projekte en ietsie ouliks wat sy elke keer sê, maak nou nie saak wat se dag dit is wat ons vier nie, is die stukkie papier wat jy nou hier gooi, die wind waai dit gaan in die rivier vat dit see toe, en ons seediere eet dit, want hulle weet nie van beter nie, en absoluut, en weet jy wat, as 'n mens vir die kinders dit onder hulle aandag kan bring, om te sê, doen dit, jy kan nie nou, op hierdie oomblik die verskil sien nie, maar deur te stap en 'n papiertjie op te tel, maak jy 'n groot verskil, al is dit nie jou papiertjie nie. So, en ons het nou saam met die munisipaliteit van George, die Eden District, het ons 'n Green Schools program wat ons doen. Dit is die uitrol van herwinningsdromme. Ons het nou al 13 skole besoek, van die groter skole waar daar herwinning gedoen word, om die kinders te leer tussen die plastiek en die blikkies, die glas en die papier, hoekom dit belangrik is om te herwin, dat van die items hergebruik kan word en gesmeld kan word en weer 'n nuwe produkte kan maak, sonder om waar dit vandaan kom, heel in die begin skade. Ek meen, bome word afgekap vir papier, maar as jy jou papier kan herwin, word daar minder bome afgekap. Ons wil dit net by hulle eintlik vaslê, dat jy hoef nie altyd alles weg te gooi in die swart blik nie. Jy moet 'n bietjie aan herwinning dink ook. En weet jy wat, en so groei ons, dit is eintlik so lekker om te sien, kinders wat ons in die kleuterskool mee gewerk het, hierdie jaar is hulle in graad 1, van die graad 1, van die graad R is nou weer in 'n ander skooltjie wat ons hulle ontmoet het, en dan was daar van die kinders wat ons in die laerskool mee gewerk het, as ons by die hoërskool kom, dan is hulle daar. So ek dink deur konstant betrokke by die skole te wees, kan 'n mens 'n groter impak maak. Ek dink as groot mense ook kan kon ons wêreld 'n ander verskil kan maak. Ja, weet jy Wilmer, as ons die skole besoek, dan vra ons dat elke graadsonderwyser ook daar is, en dan sê ons, ek skop maar af met die introduction en vertel 'n bietjie meer oor wat GCBR doen, en dan sê ek, die rede hoekom ons die onderwysers daar het, is sodat hulle kan vaslegging doen deur die loop van die jaar, want baie van die vakke loop hand aan hand met die omgewingsbewusmaking, hoe plant, geografie, gronderosie, dit is daai tipe van goed wat ons oor praat, en kinders meer bewus maak, sodat hulle net besef, daar is nie, hulle lees dit nie net in 'n boek nie, dit gebeur buite, dit is 'n realiteit. Wat is omgewingsdae? Waaroor gaan dit? Okay, ons omgewingsbewusmaking projekte begin so. Ons vat WWF se kalender, en dan kollaboreer ons met Hessequa munisipaliteit in die begin van elke jaar. Die dae wat hulle vier, die dae wat ons vier, en dan WWF se kalender maak ons gesamentlik, en daarvolgens bepaal ons wat se dae ons spesifiek vier. Daar's, weet jy wat, daar's baie verskillende dae, biodiversiteit, daar's Oseaandag. Ek gaan 'n bietjie net sê wat in die oseaan dit is. Daar's Haaidag, Walvisdag, Robdag. Ons vier daai spesifieke dae omdat nie so baie van die leerders al by die see was of kennis dra
van wat in die see aangaan nie. Dit is hoekom ons praatjie begin met die papiertjie wat hulle nou gooi en op die ou einde eindig hy in die oseaan uit. En dan is daar natuurlik baie dag het ons so rukkie terug gevier, dit is nou Oseaandag. Pollinator week is om die draai, wat dan leer ons hulle bietjie van die belangrikheid van blomme, hoekom bestuiving moet plaasvind. Weet jy wat, kinders weet nie altyd wat is die proses om daai vrug wat hulle in hulle hand te hou, wat is die proses om daar te kom nie. So op 'n baie maklike manier leer ons hulle dat die bye en selfs skoenlappers, vleermuise, motte van die styfmeel van die een blom na die ander ene, en dit maak dit moontlik dat die vrug wat jy vandag in jou hand het, dat jy dit kan eet. En dan Leila wat bietjie meer met die jeug werk, sy hanteer meer ons hoërskole. Daar's rivier bewusmakingsdag, daar's waterdag, en sy gaan uit en dan met die lewenswetenskapleerders ons gaan haal samples uit die rivier uit waar daar klein bakterieë en goedjies in is, en dan kan die leerders sien, hulle kan fisies sien wat se goggatjies lewe in die water, en dan is daar Leila doen dit so oulik, dis 'n string, so klomp kinders staan in 'n sirkel en sy staan in die middel, en dan praat hulle oor wat jy in die rivier kry. Dit gaan eintlik oor jou ekosisteem. So as iets uit die ekosisteem weg is, gaan dit nie suksesvol wees nie. So die belangrikheid, daar moet van daai goggatjies in die water wees sodat hulle weer 'n ander rol kan vervul. En ek dink, en ons noem dit die mini-SAS, om die leerders te leer van die belangrikheid van die goggatjies in die water, en dan vat ons die laerskoolleerders gereeld na die water purifying plek in Riversdal, waar ons hulle leer, daai water word dan ingevat, dit gaan deur 'n paar prosesse, en dan op die ou einde het hulle skoon water om te drink, en die belangrikheid daarvan. Soos ek verstaan, ek terug op die vraag, ek het nou 'n vraag opgesit hier. Jy het 'n skoenlappe bord hier op stilby opgesit. Ja. Wilhelm de Beer is een van ons landskapkoördineerders, en sy kennis is amazing. Ek wil net dit sê, weet jy wat, die verskillende mense wat in hierdie organisasie werk, het sy dit nou permanente mense, het sy dit nou die mense, organisasies waar ons mee saamwerk, die kennis is amazing, en Wilhelm het daardie bord gedryf, en ek dink dit is belangrik as daar 'n spesie is wat amper extinct is, kan ek sê, om mense bewus daarvan te maak hoe belangrik dit is dat ons na ons omgewing kyk, want dit is eintlik waar dit begin. As jy die habitat uitwis van daai skoenlapper, dan het daai skoenlapper nie 'n habitat nie, hy leef net spesifiek op 'n spesifieke plant. En verstaan jy, as dit uitgewis word, dit is dan wanneer daai diere ook uitgewis word. So die mense kan gerus na die bord gaan kyk. Ja, asseblief. Die bord is by Vliegveld se kant. Ja. Watter gemeenskap is jy by betrokke? Ons het, dit is eintlik 'n lekker stukkie om oor te praat. Soos ons die skole besoek het ons besef, die kinders leef in 'n gemeenskap. En soos wat ons 'n impak wil maak by die skole waar die kinders skool gaan, is dit ook belangrik om trots te kweek in die gemeenskap wat hulle bly. Ons het nou also, ons gaan na die skole toe en dan plant ons bome en plante daar. Ons het ook die kinders help om dan hulle groentetuine self te hanteer. Baie van die skole het 'n kombuis waar die kinders kossies kry, en dan daai groente word dan saamgegee vir die kinders huis toe. Okay. Ja, veral daar by Goedgegund weet ek, hulle en Brakfontein, van daai groente gaan saam na die kinders se huise toe. Ons het nou laas jaar het ons in Stilbaai begin om bietjie na Stilbaai se omgewing te kyk. Ek woon hier, so dit is vir my
ek wil graag eers waar ek woon mooi maak en dan kan ons uitbrei na die ander dorpe toe. So saam met Anton Chevalier, hy's 'n afgetrede persoon, het ons bome geplant in Stilbaai. Dis 'n passie vir hom om mense meer betrokke te kry, om die dorp mooi te maak. So as jy inkom van Riversdal af, daar aan jou regterkant, het ons nuwe boontjies geplant en ons het die ander bome wat reeds daar was beter gestruktureer, laat hulle kan regop groei. Nou is jy reguit aangaan na Tuin op die Brak toe. Aan die regterkant, oorkant Tuin op die Brak, het ons bome geplant, sowel as struike. En dan as jy nou terugkom en jy ry oor die brug, dan aan jou regterkant, daar is sulke groen driehoekige netjies wat die mense sien. Binne-in het ons ook bome geplant. Ons het by die see, daar by Canoe Club, die Canoe Club het ons gehelp, en dit is hulle verantwoordelikheid, hulle kyk ook na die bome, gee vir hulle water, en dan het ons natuurlik saam met die leerders, die graad R leerders van Bertie Barnard, het ons nuwe bome geplant by die sportgronde. Daai bome, ek dink nie een van hulle het gesurvive nie, want daar was nie na hulle gekyk nie. So ons het die boom van die jaar is die wille olyf. Ons het die olyf daar geplant en en daar was een boom daarna by Bertie Barnard wat ons geplant het. Daar wil ons 'n behoefte sien. Ons het by die pomphuis ook bome geplant. Ongelukkig het iemand gegaan en die bome uitgehaal. Maar ons gaan nou weer daar plant. So daarna, soos maar met die skole, het ons besluit, okay, ons het baie gedoen in Stilbaai, ons kan nou uitwyk na die ander dorpe toe. Ons het eers daar by 381 afpop in Riversdal. Al die jare gebruik ons 381 en daai bedding wat daar was met die 3 dooie boomstompe was vir my nag gewees. Dit is ek 'n plek sien, dan wil ek plant. Ek wil net plant. En ons het uit ons eie het ons besluit om daai plekkie reg op te gradeer. Die munisipaliteit het vir ons die randstene kom regmaak, want dit was stikkend gewees. Hulle het vir ons die bome uitgehaal, die boomstompe, en toe ons begin daar te plant, daar was 'n groot alwyn wat ons geplant het, maar ons kon dit nie fisies afhaal nie. Die munisipaliteit het gekom, hulle het dit met die graaf opgelig en die munisipale werkers het gehelp. So ons werk nou eintlik met die Eshoqa munisipaliteit. Jy weet, as ek nog altyd as ek vir hulle iets vra, hulle bied, maak nie saak deur watse kanale jy gaan, of dit nou vir die donasie of iets is vir die skool en of dit met die plantery te doen het nie. Hulle grou gate. En dan is ek nou eintlik jammer, jy het nou uitgemis op die 23ste Mei, toe ons Albertinia se ingang oor gaan doen het. Dit was wonderlik geweest. Ons het al saam met die Anglikaanse kerk gemeenskap skoonmaak gedoen laas jaar en hulle het ons gevra hulle wil weer betrokke wees by een van ons uitreike en eintlik Andre Hansen van die munisipaliteit, ek wil nou nie regtig name vandag noem nie, maar ek wil net vir hom sê dit was ook 'n dryf. Dit was vir hom 'n dryfveer geweest tussen hom en Anton. Wil hulle baie graag die ingang oorgemaak het, want dis nie so stil waar ons het die mooi bootjie, daar ry jy verby, so elke ou wat van die Kaap af Mosselbaai of PE toe gaan, daar's duisende voertuie wat daar verby ry en mense siel mooi goed. Ja, en weet jy wat, hoe wys 'n gemeenskap trots? As jou ingang nie mooi lyk nie, so saam met Doc Miller van die kerk het die rugbyklub van Albertinia ook primêr het gekom. Ons was so 55 mense gewees. Die munisipaliteit het vir ons die gate van die bome gegrou, want dit moes bietjie dieper gewees het. En dan het almal gate gegrou. Wat ons gedoen het is, daar was verskillende beddings en jy het een ou aan bestuur gesit en vir hom gesê, okay, jy is in beheer van die bedding, kry wieever jou moet help. Ons het plante donasies gekry uit Jongensfontein uit Stilbaai uit Riversdal uit. Ek meen, dit is nie eens mense wat in Albertinia woon wat bereid is om ons te help
om donasies te gee nie, omdat ons 'n non-profit organisasie is. Ons fondse is maar beperk, so ons kan nie net links en regs koop nie, al wil ons 'n verskriklike groot verskil maak elke keer, is dit belangrik dat mense uit die omgewing donasies gee. En weet jy wat, ek was nou al 3 keer daar verby gewees, dit laat mense hart sommer warm klop as jy sien, wow, en ek meen ek het fisies daar gestop, ek het gesien die munisipaliteit het vir hulle water gegee, daar's nie rommel wat daar rondgestrooi is nie, gewoon toe ons daar gekom het die dag, was daar glasbottels wat daar gelê het, en mense het net nie omgegee nie. Toe ek verbygery die een dag, toe's daar mense wat foto's staan en neem, verstaan jy, so, ek dink as 'n mense bewus maak daarvan, gaan hulle op die ou einde ook daar se ingang van. Ja, weet jy wat? En daar waar 'n oop spasie is, as daar iemand is, as daar plekkie is waar daar oop spasie is, dan kan hulle kontak en sê, Marinda, hoor hierso, ons wil graag hier ietsie doen, ons kan die plante skenk, wat kan julle bybring, bome plant, dit is, ja, ek moet sê, Anton is maar die dryfveer agter alles gewees, en dit is nou al, die 2de jaar wat ons daaraan werk, en om trots in 'n gemeenskap te kweek, dis eintlik die belangrikste. Hoe kan ons luisteraars help by julle projekte? Weet jy wat, soos ek gesê het, ons kry befondsing by oorseese organisasies, maar dit is ook net vir omgewings gebeure en uitreike. Ek sal daarvan hou as die luisteraars ons webtuiste sal besoek by www.gourits.com. Daar is projekte wat reeds afgehandel is, huidige projekte, en dan is daar hoe om betrokke te raak. Ja. En dit hoef nie altyd op 'n geldelike manier te wees, soos ek sê, ons het altyd baie donasies nodig, het sy dit nou verf vir 'n klimraam, of plante om 'n skool se tuin mooi te maak, bome wat ons die omgewing mee kan opvraai, sal enige iets waardeer word. Ek pester partykeer op ons WhatsApp groepe, stuur ek altyd uit, het jy krale, het jy ou lappe, het jy dit, en weet jy wat, ek moet dankie sê vir al daai mense, want ek beloof vir jou, dit is die 5 minute en dan sal ek 'n WhatsApp kry om te sê, hoorie, ek het dit, kom haal dit. So dit is, skenkings is belangrik vir ons, om ons kleiner projekte te kan doen, maar raak betrokke. As jy voel, jy wil graag help om bome te plant. Ons gaan nou een van die daar by Pikkewouter, die lang muur, as jy van die pad af kyk, daar's klomp plante, dis alles uitheemse plante. So dit gaan alles uitgehaal word en vervang word met die wilde olyf, en ons het alwyne wat ons ook as skenkings gekry het by van die mense op Stilbaai. So ons gaan die alwyne gaan ons plant, en dan tussen die alwyne gaan ons die bome plant. Ek meen, dit is nou net, mense is nie bewus daarvan, hulle ry daar verby en dink, ag, lieflik, daar's mooi plante daar, maar dis alles uitheemse plante. So ons probeer stadig maar seker die uitheemse plante uithaal en vervang met inheemse plante, sodat daar nie soveel indringers is nie. Mense is leuke, hulle weet nie regtig wat is inheems en uitheems nie. Hulle kan ons ook kontak as hulle dalk ietsie wil doen. Ons is nou nie in beheer van hulle tuine nie, daar kan hulle plant wat hulle wil, maar ons het nou maar geleer, as jy by die omgewing betrokke is en jy wil plant in 'n dorp, dan is dit ook belangrik om uit te vind wat se tipe bome daar werk. Soos Anton en Willem het gegaan na 'n paar skole toe waar ek geplant het, en hulle het vir my name gegee van die plante of die bome wat goed daar sal groei, want dit help ook die mens koop net blindelingsbome en gaan plant dit daar nie. So ons het by Kairos in Heidelberg het ons redelik bome geplant, ons het Albertinia hoor, ons het by Oker het ons geplant, ons het nou die dag 'n groentetuintjie gemaak hier by Bertie Barnard. So ja, ek voel ons probeer so meer as moontlik betrokke wees by ons plaaslike skole, om hulle ook die kennis te gee van, nie net om rommel op te tel nie, maar hoe om na die plante te kyk.
So, ek leer nou so baie, ek dink ek moet ook begin plant nou. Wat is Friends of Biosphere? Friends of the Biosphere is Biosphere, sorry vir daai woord. Nee, dis reg. Is eintlik Linda se brainchild gewees. Wat dit behels is ons wil, soos ek jou vertel het, die verskil wat ons by skole en die gemeenskappe doen. Ons wil hê die gemeenskapslede moet betrokke daarbey raak. Hulle kan ook op ons webtuiste gaan kyk, www.gourits.com. Dan kan jy kan 'n friend of 'n hero word. Die hero is die organisasie, maar dis nie net die organisasies nie. Daar's privaat persone wat ook 'n maandelikse donasie maak. Daar's 'n vormpie wat jy invul en dan gaan jou donasie, maandelikse donasie kan of gebruik word in Stilbaai, as jy van Stilbaai is, of Stilbaai, Albertina, Riversdal. So jou geldjie, dis hoekom jy op ons webtuiste kan kyk wat alles al gedoen is met die geld. Ja. En dan nou die friend is die organisasie wat vir 'n geldjie vra. So daar's 'n vorm wat hulle invul om te sê ons wil asseblief in ons gemeenskap 'n watertank oprig, of kan julle ons help met groente. Dis wat gebeur het. Leila het in Albertina was daar 'n dame wat soos 'n sopkombuis het wat vir die minderbevoorregte mense kos gee, en ons span het uitgegaan en ons het gehelp om 'n groentetuin daar te stabiliseer en hulle te leer hoe om dan die saad weer te vat en weer te plant. En ek dink deur daai betrokkenheid is dit belangrik, want ons fokus meer op skole, maar die gemeenskap ook, daar's baie van die gemeenskappe wat swaar kry, en skole ook. Ek moet vir jou sê, die plaaslike skole wat ons mee werk, dis hoekom ons die geboue oordoen, want die skole vra nie geld van die kinders af nie, so die kinders gaan gratis skool, maar die departement het geld om die onderwysers te betaal, maar daar's nooit genoeg geld om opgraderings te doen nie. So dit is waar die hero gee sy geld elke maand, het sy dit 200 is, 500 is, 'n eenmalige bedrag van 1000 of 5000 rand, en hulle kan op die webtuiste gaan kyk, en die oomblik as ons 'n projek het, dan sit ons dit daarop en die mense kan sien, hoorie, maar dis waarvoor my geld gebruik word. Daar's verskillende afdelings wat jy kan gaan kyk, waar jy 'n vriend kan wees om te vra vir sekere donasies. Ons het, soos ek sê, watertanks voorsien, ons het 'n groentetuin begin, ons het uitgegaan, baie keer wil die kinders gaan sien hoe plant jy, dan reël ons daai tipe van goed. So, ja, ek vra ons luisteraars, word 'n hero en maak 'n verskil in 'n skool of 'n gemeenskap of 'n kind se lewe deur die donasies te gee. Yes. So hulle kan julle op kontak ook. Ja. Ek kan sommer ons kantoornommer ook gee. Dis 028 050 0576 en dan, soos ek sê, kan ons webtuiste by www.gourits.com besoek, of vir my 'n e-pos stuur by admin@gourits.com. As jy, soos ek sê, volunteer wil wees om, jy kan nou nie 'n geldelike bydrae gee nie, maar jy wil graag, as ons weer 'n groot plantprojek het, jy wil ook 'n bietjie plant, of jy het plante om te gee, of skool stationery, baie keer as jou kind klaar is met skool, het jy klomp ou skoolgoedjies oor, dit kan alles geskenk word, want daar's van die skole wat nie eers het nie. Ja. As ek verstaan, oor 'n maand of 2 het julle 'n klein feesie wat julle aanbied op Riversdal. Ja, dit is ons inheemse kunsfees. Dit is nou al die 3de jaar wat ons dit doen. Ook Linda se brainchild. Sy werk ook nou saam met die toerisme. Ons het gehelp om borde aan te bring by Sleeping Beauty se trail in ander dorpe ook, Lady Smith. Maar inheems is eintlik belangrik vir ons, want
van ons leerders wat kunstig is, maar nie die geld het om kunstklas te kan loop of iets te teken nie, bied ons hierdie aan. Ons hou werkswinkels, ek weet in Slangrivier, Heidelberg, Riversdal, Melkoutfontein en in Albertinia. Daar's kunstenaars wat party van hulle bied gratis hulle self aan om te help om die werkswinkels te lei, en dan voorsien ons 'n verskeidenheid, jy weet, hulle kan either houtskool gebruik, hulle kan potlode gebruik, hulle kan verf gebruik, enige medium kan die kind gebruik en hy word geleer om dit reg aan te bied ook. En daar's lekker pryse. Daar's goeie pryse. Daar's goeie pryse wat vir die leerders gegee word. Ons het nou deur die hoofkantoor van die skole het ons alle e-pos uitgestuur na die skole toe. Kinders van 13 tot 19 kan deelneem. So dit is jou graad 7 van die laerskool en dan jou hoërskoolleerder kan deelneem in die kompetisie. Daar's 5 verskillende afdelings wat jy aan kan deelneem. Hulle moet ook net ons Facebook dophou en dan sal ons, sodra ons flyers of plakkate gefinaliseer is, ry ons en dan word by elke skool opgesit, want dit word in die dorpe opgesit, sodat ons die kinders kan trek, want hier is 'n paar privaat skole ook in Stilbaai, maar ons gee vir hulle ook 'n plakkaat, dat hulle die kinders kan motiveer. Dit is eintlik wat ons wil doen. Ons wil kinders motiveer wat nie die means het om hulle kunstige kant uit te bring nie. So ons motiveer hulle om daarin deel te neem. En elke jaar na die inheemse kunskompetisie bring ons 'n boekie uit waarin al die kunststukke is. Okay. En ons gee dit by die biblioteke, so die leerders kan daar ook gaan kyk. Dit is eintlik amazing om te sien hoe kunstig die leerders in die omgewing is. Die stilste kind sal die mooiste ding teken. Dis hoekom nie almal wat baie kan praat en dinge doen eerste in die klas staan is kunstig nie. Jou leerder wat rustig en stil is, hy kan net so 'n mooi kunststuk uitbring. En weet jy wat, hierdie jaar gaan jy dalk geen prys wen nie, volgende jaar gaan jy nie 'n prys wen nie, maar die jaar daarna gaan jy 'n prys wen. Jy word geleer hoe om jou passie dan ook uit te leef. En ek dink dit is belangrik. Ons het soveel kunstenaars in die streek, die aardrootse kunstenaars wat die mees amazingste stukke voortbring. Maar waar het hulle begin? Hulle het ook as 'n jong kind begin. So as ons net voel uit die 180 inskrywings wat ons laas jaar gekry het, was seker omtrent die helfte van die kinders wat glad nog nooit eers die voorreg gehad het om te skilder of te teken nie. So ons wil graag dit onder die luisteraars se aandag ook bring, Facebook gebruikers. As jou kind in die ouderdomsgroep van 13 tot 19 val, gee hulle die geleentheid. Ek weet, daar was 'n man gewees wat 'n muur gemaak het uit plante uit. Ja, dis Diedrich. Ja. Weet jy, hy is, ek moet sê, sy blommerangskikkings is uit die boeke uit. Daai ou is baie kunstig. En laas jaar het ons die skenkings gekry van die blomme, van verskeie plase af, en ons het toe op die Saterdag het ons rykers gemaak en dit verkoop wat weer gebruik word vir Friends of the Boys weer, want onthou, waar kom die potlode, die verf, die papier, die houtskool, waar kom dit vandaan? Ek meen, soos ek sê, ons het 'n bietjie befondsing as 'n non-profit organisasie. Hierso biblioteke gee ook 'n bydrae. Ons kry afslag waar ons dit koop. So ek dink net dit moet die mense inspireer om vir hulle kinders, as hulle die mense daai kind voorreg te gee om hulle goed te gebruik. En as hulle nie het nie, stuur die kind na die biblioteek toe om daai kind te bemagtig sodat hy, weet jy wat, ek voel net daai kind wat ek wil sê is van die stil kind wat in die hoekie sit.
hy het trots as hy aan die einde van die dag daai produk wys. Dis 'n eindproduk wat hy wys, wat hy nie eens gedink het hy in staat toe is om te doen nie. As hy prent daar aan die muur sien, sal hy Ja, nee, dit is wonderlik. Jy het laas jaar dat jy baie prente gehad vir hulle gehad. Ja, ons het die vorige jaar so 140 inskrywings, 147 as ek nou nie verkeerd is nie, ingekry. Laas jaar het ons 180 inskrywings gehad. Ja. En soos ek sê, daar's verskillende kategorieë. Ons het hierdie jaar 2 kategorieë op bygebring vir die nuwe kunstenaar. Dat daai leerder nie voel maar die een wat wel 'n kunstenaar is of goeie kunststukke kan voorbring, net hulle kry 'n prys nie. Daar's soos die upcoming artist award wat hulle 'n bietjie kan inspireer om te dink, maar ek is goed genoeg. Ek kan daaraan deelneem. Ons wil sommer 250 inskrywings hierdie jaar kry. Dit is hoekom ons so regtig as jou kind kunstig is, laat hulle asseblief inskryf. Wanneer hou hulle dit, sê jy? 27 en 28 Augustus. So die werkswinkels gaan nou in die skoolvakansie begin. Die leerders is huidigelik besig met eksamen. En ons het net gevind op 'n Saterdag is die kinders in 'n skoolvakansie meer beskikbaar. Daarna weet ek Riversdal Biblioteek hou dit ook op 'n Vrydagmiddag. Nadat die skool begin het en dan op die ou einde dan gee die kinders die kunststukke in by die biblioteke, het sy nou Slangrivier of Heidelberg, Riversdal, Melkfontein, Sinnekom Riversdal toe en dan Albertina. Ja. Maar die kinders moet asseblief, julle moet die dag, die aand word die kunststukke se pryse uitgedeel, die Vrydag aand. Daar is stalletjies, waar jy lekkernye kan koop, kossies om te eet, daar's verskeidenheid stalletjies wat produkte wat verkoop. So ondersteun hulle gerus en dan die Saterdag gaan ons plaaslike band sê wat daar gaan optree, daar gaan dansers wees. Ons werk nou nog aan die logistieke om te sien wie almal daar gaan wees en dan word daar speletjies op die gras gedoen waar die kinders aan kan deelneem. Maar hulle moet kom. Regtig, dit is heerlik. Ek meen, soos ek sê, dis ons 3de jaar, so ons wil net voortbou op die sukses. Ek dink dalk moet die daktak span ook saam met die kuier. Daktak gou kan ook maar kom uitvat daarso. So jy's elke jaar ondersteun jy in elk geval die projek, so baie dankie daarvoor. Ja, so ek sal. En en ons het mos daai muur wat jy kan foto's neem. Ja. So dis hoekom ek sê almal groot, klein moet asseblief kom ondersteun. Ja. As tyd vir ons almal met 'n groet. Eerste laaste, hoe groot is GCPR? GCPR is 3.2 miljoen hektaar. Ons strek eintlik van ek gaan nou maar sê Montetjie tot Willowmore, Prins Albert tot in Stilbaai. Maar dit sluit Ladysmith. Ek het vir jou 'n kaart gestuur om vir jou te wys hoe groot is die streek eintlik. En die visie waarvoor GCPR staan is sodat mens, dier en landskap in harmonie kan saamlewe. Ons probeer die mense te leer oor die omgewing sodat daai kind na sy huis toe kan gaan en vir sy ouer kan sê, ons het vandag iets geleer oor bewusmaking. Moenie daai papier daar gooi nie. Sit jou swartsak uit, herwin dit. Ja, so dit is vir ons belangrik om die hele streek te dek. En ek wil net gou ietsie kleins sê wat ek nou net nie gesê het van wat ons beoog nie, is hoe meer mense betrokke is by die organisasie, op 'n volunteer manier, as 'n hero, as 'n vriend. Dit help om 'n verskil te maak. Stilbaai, moet ek sê, is een van die dorpe wat ek is trots om in hierdie dorp te woon, omdat daar soveel instansies is wat betrokke is, die skoonmaak van die strande, die erwe wat leeg staan, wat hulle skoonmaak. Dit is 'n pleintjie
verstaan dat daar soveel mense is wat omgee, want onthou, omdat ek in die minder bevoorregte gemeenskappe werk, ek ry deur die gemeenskappe in Riversdal, ek ry deur Albertinas en ek ry deur Heidelbergsinne, en dis hartseer om te sien hoeveel rommel daar lê. Die honde is honger, hulle eet die rommel, verstaan jy? As mense net kan dit onder die aandag, hulle aandag bring om te sê, hoor hierso, maak 1 punt, sit dit in 'n swart sak, sit dit daar neer, dit kan ook al klare verskil maak. Erin sê elke keer vir 'n kind, jy kan 'n verskil maak deur 1 papier, sê daar 700 kinders in die skool, elke kind tel 1 papier op wat nie syne is nie. Dis 700 papiere wat opgetel kan word. So, as die gemeenskappe kyk voor jou huis, maak net die plek voor jou huis skoon, as jy nie in die strate dit wil skoon maak nie, maar probeer net van jou kant af 'n verskil maak. Ja. Ek is so 'n skool stom gestaan en so. Juffrou Marinda het my in die klas hier so. Jy gaan nou papier optel as jy in die straat om sien lê. Dis daai impak wat ek wil maak. Marina, laastens baie dankie van my kant af van ons vir jou sê dankie dat jy die goeie werk wat jy doen vir GCBR en wat jy gedoen vir die gemeenskap en die natuur en alles. Wie is die laaste wat jy nog vir die mense wil sê? Iets vir jy boodskappe wil oordra vir die mense laaste? As 'n gemeenskap net kan saam staan om 'n verskil te maak, al is dit hoe klein. Ek dink nie ons elke een hoef op die skouer getik te word en te sê, wow, jy het 'n boom geplant of jy het die skoon gemaak nie. Ja. Dit moet van self kom. Jy moet 'n passie hê daarvoor en ek is bly dat GCBR my die geleentheid gegee het om my passie uit te leef. Ja. En dit is kinders, dit is die omgewing. Soos ek gesê het in die begin, as jy net daai glimlaggie op daai gesiggie kan sien en die opgewondenheid wat hulle vir jou waai om sê en vir jou te sê, kom jy weer kuier, sien ons jou weer. Want ons wil hê jy moet vir ons nuwe goed leer. So dis hoekom ek sê al die volonteërs, al die organisasies wat hande vat met GCBR, dis eintlik waar die grootste deel is. Daar is mense nog wat 'n verskil wil maak. As jy nie die geld het nie, soos ek gesê het, word 'n volonteer. Ja. Kom help 'n boom plant, kom help 'n gat grawe. Ek dink dis die belangrikste, dis wat ek wil sê is, gee om vir die omgewing waarin jy woon. Ja. Want eendag is dit nie meer daar as jy nie op dit oppas nie. Ja. Maar nou nogmaals vir my kan ek weer eens vir jou sê baie dankie dat jy in die koue oggend uitgestaan het om met ons te kom praat het. En ons het af met Appel. Ek hoop jy het 'n mooi Saterdag verder en nou vanaand om 8 tussen 8 en 9:30 kan jy ons weer lekker saam. Mis ons Appel met Jolan.